Hallo vriende, ons staan op die vooraand van 2026, die laaste dag van 2025. Sommige van ons het 'n goeie jaar gehad en dink terug aan die blessings wat ons gekry het en dit wat ons geachieve het. Dan het ons ander mense wat voel dat dit nie so goeie jaar was nie. Baie verlies, hartseer, disappointments, dalk doelwitte wat nie bereik is nie, dalk goed wat verloor is. Maar hoe kan sy, staan jy vandag en jy dink terug aan die jaar. Party sal sê, maar dit is dan net nog 'n dag, 'n volgende, môre is net nog 'n dag met 'n ander datum. Dit is miskien so. Maar in ons gedagtes beteken daardie datum dalk 'n nuwe seisoen, 'n nuwe begin, dalk 'n nuwe probeer, dalk dit wat nie goed was nie, agter jou sit en vorentoe gaan, dalk dit wat goed was, vorentoe bring en nog meer sukses daarvan te kry. Hoe ook al sy, in watter groep jy jouself bevind vandag, is God daar met jou gewees. In die goeie tye kan jy sien hoe hy jou gebless het, hoe hy jou gehelp het. Maar in die slegte tye, dalk in die seer kry, in die verlies, in die soeke, was God altyd daar. Want die Bybel sê vir ons, dat God ons nooit begewe en nooit sal verlaat nie. Al voel ons baie keer God is nie daar nie, hy is daar. Nou môre, wanneer jy wakker word en die nuwe jaar ingaan, en wat ook al, wat se groep jy jouself bevind het, weet dat God vir jou reeds in die nuwe jaar ook wag. En dat jy hom kan vertrou met die pad vorentoe, dat hy die beste belange vir jou het vir die pad vorentoe. Al is daar uitdagings, al voel het of jy alleen is, al voel het vir jou dat God nie omgee nie, hy gee om en hy is daar en hy help jou. Want jy sien, seisoene bring baie keer goed wat nie lekker is ook nie. Baie keer bring het vrugte, maak dit hang af van watter seisoen jy jouself bevind. Maar baie keer bring het ook snoeiwerk, dalk om weer geplant te word, vernuwe te word. So vertrou God vir 2026, dat hy die op die pad vorentoe sal begelei vir die voorbereiding om jou voor te berei, nie sodat jy vir jouself die beste kan wees nie. Dit is ook belangrik, maar dat jy vir God se koninkryk die beste sal wees, sodat ons vir sy koninkryk gebruikbaar kan wees en doelgerig kan wees. Want jy sien, die tyd loop uit, die jaar gaan aan, 'n nuwe jaar kom, en die jaar maak dat ons net nader kom aan die einde van die wêreld, wanneer Jesus Christus weer kom. En daar is nog soveel werk wat gedoen moet word, en daarom moet ons gereed wees, en bereid wees, en geshape wees, om hierdie werk te doen. Maar mag jy 'n 2026 beleef, wat goed is, en vol seën is, vanuit die hand van God uit. God bless.